Volgende op Diepe Waters. Ek het gedink ons moet weer 'n gesinsete hê. Môre aand as julle beskikbaar is. Dis 'n mors van geld nie. Henry, daai mense kyk na ons kind. Dis alles behalwe 'n gemors van geld. Ons het klaar goeie nanny gehad. Sy het ons niks gekos nie, maar nee, my vrou kan ons nie 'n ding laat gaan nie. Ek het julle pa gelos. Ek's trots op haar. Dis hoogtyd dat dinge hier begin verander. Ek stem. Is jy nou mal? Ek wou net kom sien hoe dit met jou gaan. Ek weet jy is baie kwaad, Letty, maar ek gee nog om vir jou. Dit het nie verander nie. Dit was een van ons grootste skenkers by Helderhoop. Hulle moet onttrek. Hulle kan nie meer vir Helderhoop ondersteun nie. Hoe gaan dit met pa se nuwe sielkundige? Sy is nie 'n sielkundige nie. Sy is 'n lewensmentor. Ons is bly pa kry weer hulp. Hulp. Natuurlik gaan Bobby by jou konserte sing, hè? Want hy het so baie sagte kore. Nee. En as jy ekstra hard oefen, kan ons vir Kersfees Mauritius toe gaan. En terwyl ons die beste tyd van ons lewens het, gaan jou ma besef sy het 'n fout gemaak. Jy is lekker voor op die waarde. Probeer jouself inwurm by my borg. En dit na jy gisteraand se ete opgemors het. Ek het gehoor van die Kersliedjies. Ag, ek help maar net vir Arno met Helderhoop. Ek hoop so. Wat het jy bedoel met jy hoop so? Ek dink mens moet minder rusperiodes vat wanneer jy stap, Sunny. Ek hoop jy weet waarvoor jy jouself inlaat. Is jy ernstig? Wat wil jy probeer ma? Is ma ernstig? Moet ek nou maak asof ek Kersfees en happy is? Is ma gerook?